Waarom word Jesus die lam van God genoem? Waarom sou die Bybel die seun van God, die koning van die heelal vergelyk met 'n lam? Nie 'n leeu nie, nie 'n kryger nie, nie 'n koning op 'n troon nie, maar 'n lam. Hoekom gebruik God juis hierdie beeld? Wat het 'n eenvoudige lam te doen met die redding van die wêreld? En waarom het Johannes die Doper uitgeroep toe hy Jesus sien, kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem, soos wat ons sien in Johannes 1 vers 29? Om dit te verstaan, moet ons teruggaan na 'n baie ou verhaal in die Bybel. Die eerste skaduwee van die lam. Die idee van 'n lam begin baie vroeg in die skrif. Toe sonde die wêreld binnekom in Genesis, het mense die pynlike gevolge daarvan begin ervaar. Maar deur die geskiedenis het God 'n belangrike beginsel gewys. Sonde bring dood, maar God voorsien 'n offer. In baie van Israel se offers is 'n lam gebring. Die lam was onskuldig. Die lam was sonder gebrek en die lam het in die plek van die sondaar gesterf. Hierdie offers het iets groters aangekondig wat nog sou kom. Die Pasga, 'n profetiese beeld, een van die duidelikste voorbeelde kom tydens Israel se bevryding uit Egipte. God sê vir die volk volgens die boek van Eksodus 12 dat elke familie 'n lam sonder gebrek moet neem. Die lam moes geslag word en die bloed moes aan die deurkusyne gesmeer word. Daardie nag het die dood deur Egipte gegaan. Maar waar die bloed van die lam was, het die oordeel verbygegaan. Dit was die eerste Pasga. Die lam se bloed het die beskerming en redding gebring. Maar hierdie gebeurtenis was meer as net geskiedenis. Dit was 'n profesie in 'n beeldsvorm. Die profeet se belofte, eeue later, beskryf die profeet Jesaja in 'n komende dienaar van God. In die boek van Jesaja 53 vers 7 sê hy vir ons, hy is mishandel, maar hy het sy mond nie oopgemaak nie, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word. Hy sien ons in 'n ongelooflike prentjie. 'n dienaar van God, onskuldig, stil, wat sou ly vir die sondes van ander. Toe, eeue later, staan Johannes die Doper langs die Jordaanrivier. Hy sien Jesus Christus naderkom en hy roep uit, kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem, soos wat ons gesê het in Johannes 1 vers 29. Maar daardie een sin verbind Johannes die hele Ou Testament met Jesus. Jesus is die ware lam. Nie net 'n simboliese offer nie, maar die finale offer. Toe Jesus later aan die kruis sterf, het hy gedoen wat geen dierlike offer ooit kon doen nie. Hy het eens en vir altyd die prys vir sonde betaal. So waarom dit vandag nog vir ons belangrik is, hierdie waarheid raak elke mens. Die Bybel leer dat alle mense sondig en van God geskei is. Maar God het nie die wêreld aan sy lot oorgelaat nie. Hy het self voorsien. Soos die lam in Egipte die volk gered het, so red Jesus, die lam van God, vandag mense van sonde en oordeel. Die apostel Peter skryf vir ons is losgekoop, nie met silwer of goud nie, maar met die kosbare bloed van Christus, soos van 'n lam sonder gebrek, in 1 Peter 18, vers 18 tot 19. Dink net daaraan, die lam van die Pasga, die profesie van Jesaja, die woorde van Johannes, alles wys na een persoon, Jesus Christus. Hy is die lam van God, die onskuldige wat vir die skuldiges gesterf het. Die een wat sy lewe gegee het, sodat ander kan lewe. En vandag roep die Bybel dieselfde uitnodiging uit. Kyk na hom, vertrou op hom, ontvang die redding wat hy bring, want die lam wat geslag is, het ook oorwin. En deur hom is daar vergifnis, nuwe lewe en ewige hoop. Die vraag is dus nie net, waarom word Jesus die lam van God genoem nie? Die ware vraag is, het jy al die lam van God vertrou, wat vir jou geoffer is? Amen.